Goeiemôre geliefdes, ek glo en vertrou dat dit goed gaan met u en dat u nog gesond is. Dit is vir my 'n voorreg om vandag saam met jou op hierdie platform te kan kuier. Gun my asseblief die geleentheid om net 'n paar afkondigings onder u aandag te bring. Eerstens herinner ek u aan ons Jaffel Sondag. Dit is die 15de Maart en jy is meer as welkom om hierdie geleentheid na afloop van die erediens by te woon. As jy 'n Jaffel wil aanskaf, dan vra ons 'n donasie en as jy sommer 'n klomp wil bestel, dan vra ons dat jy vir Marian sal kontak en 'n bestelling by haar sal plaas. Dan wil ons ook ons voorbereidingslys met u deel. Op ons voorbereidingslys vra ons nog steeds voorbereiding vir oom Anton Smit, vir tannie Hannetjie Klint, vir tannie Hannetjie Visagie, vir oom Flip Lessing en vir Corrie Diedriks met hulle gesondheid. Ons vra dat u in u gebede aan hulle sal dink. En dan gaan ons meegevoel ook uit aan die Annandale gesin met die afsterwe van oom Johan. Sy diens vind plaas op 11 Maart om 11 uur vanuit NG Gemeente Etlien. As daar iemand anderste is van wie ons nie bewus is nie, vra ons dat hy ons asseblief in kennis sal stel. Dit is dan nou al wat ons afkondigings aanbetref. Ek gaan vra dat ons wil saam wees op hierdie platform op 'n gepaste wyse sal begin. So kom ons sluit ons oë en dan bid ons eers saam. Here en Hemelse Vader, ons kom sê vir u dankie. Dankie vir die reën wat die afgelope week uitgeval het en die aarde benat het en wat vir ons lewe en groei wys. Vader, ons sê vir u dankie dat ons kan sien dat u in beheer is. Ons sien ook hoe die seisoene verander en dis vir ons 'n teken van u beheer. Ons kom ook nou na u toe en ons kom vra vir u waar ons in 'n ander seisoen van die kerklike jaar is, dat u ook hierdie pad saam met ons sal stap, waar ons in lydingstyd by tekste stil staan voordat u die kruisweg gestap het en aan die kruis vir ons gehang het, wil ons vra dat u die tekste vir ons sal oopbreek, dat u met elkeen van ons daaruit sal praat en dat dit ons sal kom verander, dat dit iets in ons lewens teweeg sal bring, wat ons ook nader aan u sal bring. Vader, en daarom kom vra ons, beweeg nou van persoon tot persoon, werk in elkeen van ons harte en gedagtes en raak ons aan met u liefde, met u woord en met wysheid en insig. Dankie dat ons dit mag bid in die kosbare naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Nou geliefdes, u weet dat ons by lydingstyd stil staan en vandag gaan ons verder met ons volgende teks en dit is Johannes 4 en ons gaan saam lees vanaf vers 1 tot 26. Dit is 'n baie bekende gedeelte en 'n baie gelaaide gedeelte. So ons kan regtig uit elke liewe vers kan ons 'n preek vorm en ons kan daaroor gesels, maar ek gaan probeer om dit kort en kragtig te hou. So kom ons lees eers saam Johannes 4 vanaf vers 1 tot 26. Die Fariseërs het gehoor dat Jesus meer disippels maak en doop as Johannes. Eintlik was dit nie Jesus wat gedoop het nie, maar sy disippels. Toe Jesus dit verneem, het hy Judea verlaat en weer na Galilea toe gegaan. Hy moes deur Samaria gaan. Hy kom toe by 'n dorp in Samaria met die naam Sigar, naby die stuk grond wat Jakob aan sy seun Josef gegee het. Die fontein van Jakob was daar en Jesus het toe, omdat hy moeg was van die reis, sommer by die fontein gaan sit. Dit was omtrent 12 uur die middag. Daar kom toe 'n Samaritaanse vrou water haal en Jesus vra vir haar, "Gee my 'n bietjie water om te drink." Sy disippels was intussen weg dorp toe om te gaan kos koop. Die Samaritaanse vrou sê toe vir hom, "Hoe vra jy, wat 'n Jood is, vir my, 'n Samaritaanse vrou, water om te drink?" Die Jode en die Samaritane gaan immers nie met mekaar om nie. Jesus antwoord haar, "As jy geweet het wat God gee en wie dit is wat vir jou sê, gee my 'n bietjie water om te drink, sou jy hom gevra het en hy sou vir jou lewende water gegee het." Die vrou sê toe vir hom, "Meneer, jy het nie eers 'n skepting nie en die put is diep. Waar gaan jy die lewende water vandaan kry? Jy is tog nie tot meer in staat as ons voorvader Jakob wat hierdie put vir ons gegee het en self saam met sy seuns en sy diere daaruit gedrink het nie?" Maar Jesus antwoord haar, "Elkeen wat van hierdie water drink, sal weer dors kry, maar wie van die water gedrink het, wat ek hom sal gee, sal in alle ewigheid nooit dors kry nie. Nee, die water wat ek hom sal gee, sal in hom 'n fontein wees met water wat opborrel en vir hom die ewige lewe gee." Die vrou het vir hom gesê, "Meneer,
gee my van daardie water, sodat ek nie weer dors sal kry en hier hoef te kom water haal nie. Hy sê toe vir haar, gaan roep jou man en kom terug hierheen. Die vrou het hom geantwoord, ek het nie 'n man nie. En Jesus sê vir haar, dis reg wat jy nou gesê het, ek het nie 'n man nie. Jy het reeds 5 gehad en die een wat jy nou het, is nie jou man nie. Jy het die waarheid gepraat. Die vrou het vir hom gesê, meneer, ek sien dat u 'n profeet is. Ons voorouers het God op hierdie berg aanbid. En tog sê julle die plek waar 'n mens God moet aanbid, is in Jerusalem. Jesus sê toe vir haar, glo my mevrou, daar kom 'n tyd wanneer julle die Vader nie op hierdie berg en ook nie in Jerusalem sal aanbid nie. Julle aanbid sonder om te weet wat julle aanbid. Ons weet wat ons aanbid, want die verlossing kom uit die Jode. Maar daar kom 'n tyd, en dit is nou, wanneer die ware aanbidders die Vader deur die Gees en in die waarheid sal aanbid. Want die Vader wil jy sê, dat die mense wat hom aanbid, dit so moet doen. God is Gees, en die wat hom aanbid, moet hom deur die Gees en in waarheid aanbid. Die vrou het vir hom gesê, ek weet dat die Messias kom, hy wat ook die Christus genoem word. Wanneer hy kom, sal hy alles aan ons bekend maak. Toe sê Jesus vir haar, dit is ek wat met jou praat. Ons lees net hierdie enkele verse saam. Geliefdes, kyk ons na Johannes 4, dan begin dit waar Jesus Jerusalem verlaat en reis na Galilea. Nou volgens vers 4 moes hy deur Samaria gaan. Hierdie moes is 'n baie sterk woord in die oorspronklike Griekse teks. Dit dui op 'n goddelike noodwendigheid. God die Vader, aan wie se werk Jesus volkome toegewyd was, wou hê dat Jesus na Samaria moes gaan. Samaria is 'n provinsie wat tussen Judea in die suide en Galilea in die noorde geleë is. Dit was die tuiste van die Samaritane gewees, en die Samaritane was die produk van ondetrouery tussen die Jode en die Assiriërs. Gevolglik was Samaria as onrein beskou en het die Jode dit verkieslik vermy. So reisigers tussen Judea en Galilea het gewoonlik die Jordaan oorgesteek en langs Samaria verbygereis om dit te vermy. Jesus moes deur Samaria gaan, want God wou hom daar gebruik. Jesus gehoorsaam die Vader, en op hierdie manier word 'n gewone reis 'n avontuur saam met God. Jesus gaan sit op 'n openbare plek by die put van Jakob, naby die dorpie Sigar, om 'n bietjie te rus. Want hy het gereis en dit was in die middel van die dag, hy was moeg en hy het warm gekry, hy was honger en hy was dors. Ons lees dat dit omtrent so 12 uur was. En in daardie tyd het vroue 2 keer 'n dag water gaan haal by die put vir hulle huislike gebruik. Maar hulle het dit gewoonlik soggens en saans gedoen wanneer dit koeler was. Hierdie Samaritaanse vrou wat gaan water skep het op die warmste tyd van die dag, dui dus vir ons aan dat sy waarskynlik die ander vroue van die dorp vermy het. Miskien omdat sy verwerp gevoel het, of meer waarskynlik omdat sy inderdaad 'n verworpene was. Sy het immers 'n hele paar mans gehad, het ons in die teksgedeelte gelees. En blykbaar was daar ook 'n put wat baie nader aan die dorp was waar sy kon gaan water haal het as hierdie put van Jakob. Die water van die put van Jakob was egter baie suiwerder gewees en verder was dit ook koeler gewees as die ander putse. Maar die rede dat sy hierheen gekom het was waarskynlik omdat sy 'n verworpene was.
By so 'n openbare plek moet 'n mens altyd op die uitkyk wees en op en wakker wees vir geleenthede. En dit is presies wat hier gebeur het. Jesus het die geleentheid gehad om grense oor te steek, want in 'n openbare plek is dit makliker om grense oor te steek as in 'n privaat ruimte. En dit is presies wat hier gebeur het. Wanneer die vrou die alledaagse kom doen om water te kom skep, praat Jesus met haar. Hy sê vir haar, gee vir my 'n bietjie water om te drink. Dit is 'n eg menslike vraag, gebore uit die dors van die reis. Dit is die appel van een persoon wat hulp nodig het teenoor 'n medepersoon wat vir hulle hulp kan aanbied. Hierdie soort versoek is 'n alledaagse versoek en dit klink 'n miljoen keer elke dag reg oor die wêreld op wanneer mense hulp nodig het. Ek is op 'n klomp groepe vir tieners en jong mense en sosiale media groepe waar mense daagliks vra vir hulp. Hulp en raad oor hoe om hulle tieners te hanteer of hulp met kos en klere. Vandag weer was daar op die groep al ten minste 5 keer hulp gevra en ons is nog vroeg in die dag. Ek kan myself net indink hoeveel mense nog deur die loop van die dag hulp gaan vra. So dit is 'n alledaagse ding vir mense om hulp te vra. Natuurlik was Jesus se vraag meer as net 'n alledaagse vraag. Tussen hom as Joodse man en haar as Samaritaanse vrou lê daar enorme sosiale grense wat soos reuse bergreekse skeiding gebring het. Die eerste een is die feit dat die Jode en die Samaritane vyhandig gesind was teenoor mekaar en hierdie vrou meld dit ook in vers 9 wanneer sy sê daar vind nie omgang tussen die Jode en die Samaritane plaas nie, wat beteken hulle sal nie met mekaar gesels nie, hulle sal nie in mekaar se gebiede kom nie, wat nog te sê van om saam te eet, by mekaar oor te bly en dieselfde drinkgoed te gebruik. Hy is 'n man en sy is 'n vrou en die kontak tussen mans en vrouens is deur sterk sosiale grense beskryf en gereguleer. Wat dit verder moeilik maak was die feit dat Jesus 'n rabbi was, wat beteken het dat sy sosiale kontak met vroue godsdienstig uiters beperk was. En daarom is die disippels toe hulle uiteindelik terugkom, uiters verbaas oor die feit dat Jesus met 'n vrou in gesprek getree het. Opvallend genoeg oortree Jesus willens en wetens hierdie sosiale norme om by hierdie vrou uit te kom. Hy kyk dieper en verder as die sosiale afkeure en die sogenaamde onvanpaste gedrag van hierdie vrou. Hy sien 'n mens. Hy sien 'n hart. Hy sien iemand wat op 'n vreemde tyd kom water skep. Hy sien 'n pynlike persoonlike geskiedenis. Hy sien 'n randfiguur. Hy sien 'n gemeenskap agter die vrou wat ook net soos sy behoefte aan God het en God se genesende teenwoordigheid in hulle lewe. En in 'n oogwink snap Jesus dat 'n alledaagse oomblik die geleentheid is om 'n dramatiese verskil te maak. Die gesprek begin by Jesus wat water vra, maar neem 'n vinnige wending. Jesus stuur die gesprek in 'n belangriker rigting. As die vrou maar net geweet het wat God gee en wie dit is wat vir haar water vra, sou sy die kans aangegryp het om self water te vra. Sou sy weet wie Jesus is, sou sy lewende water gevra het. Maar natuurlik verstaan sy nie heeltemal nie. Hier is iemand sonder 'n skepting wat water vra en dan skielik self water wil uitdeel. Wanneer Jesus die belofte van lewende water herhaal, raak sy egter oop vir die vraag van water. Sy wil nou ook van hierdie water hê wat soos 'n fontein opborrel en vir haar die ewige lewe gee. Vir Jesus was dit 'n groot risiko
om die sosiale grense na hierdie Samaritaanse vrou oor te steek. Sy is egter ontvanklik vir hierdie gesprek en reageer op Jesus se aanbod. En vinnig ontvou 'n gesprek waar nie regtig Jesus se behoefte aan water nie, maar hierdie vrou se diep behoefte aan lewende water wat die ewige lewe gee, op die tafel kom. Dit word vinnig duidelik dat Jesus deur Samaria moes reis, omdat God hierdie vrou wou aanraak. Dit is duidelik dat God dieper kyk, ook verby menslike afkeer en sosiale randfigure, raak sien en aanraak, soos wat hy hierdie vrou wou aanraak. Daarom bied Jesus vir haar die lewende water aan en begelei Jesus haar tot sy vra vir die lewende water. Op die manier word ook 'n hele dorp se dors geles. Geliefdes, hierdie is geen eenvoudige gesprek nie. Wanneer hierdie vrou vra vir lewende water, wil Jesus eers hê sy moet haar man gaan haal. En op hierdie manier word haar pyn, haar seer, haar nood ontbloot. Want sy het nie 'n man nie. Die teks sê sy het al reeds 5 mans gehad en die een wat sy nou het, is ook nie haar man nie. Nou ons kan dit op 2 maniere verstaan. Die een is dat of haar vorige mans gesterf het en dat sy weer getrou het, want 'n vrou kon nie 'n bestaan maak in die antieke tyd sonder dat sy in 'n verbinding met 'n man was nie. En dan was sy waarskynlik nou in die leveriaatstelsel, wat beteken dat 'n familielid wat 'n man was, haar moes versorg het sodat sy kon oorleef. Of dit kan wees, soos wat die meeste kommentaarskrywers sê, dat sy 'n vrou was wat al 5 keer geskei is. En in al 2 gevalle is dit nie regtig haar skuld nie, want wanneer iemand in die Bybelse tyd geskei het, dan moes die man die skeibrief vir die vrou gee. 'n Vrou kon nie 'n skeibrief vir 'n man gee nie. So dan het hierdie skeiding plaasgevind van die man se kant af. So die mans het haar verwerp, hulle het haar geweeg en te lig gevind. So in al 2 gevalle beteken dit dat sy 'n reputasie gekry het as gevolg van dit wat mans aan haar gedoen het. Hulle het haar verlaat. En daarom het sy hierdie reputasie gekry. Maar sy sit nou met die klad op haar naam, sy sit nou met die slegte reputasie. En in die Bybelse tyd kon jy nie meer as 3 keer trou nie. En ons lees dat sy al reeds by die 5de man is. So die 5de een wil nie met haar trou nie, omdat sy reeds al getroud was. En daarom woon hulle waarskynlik saam en gee dit weer eens vir haar 'n slegte reputasie. En daarom sit hierdie vrou nou in hierdie penarie en kan sy nie haar man gaan roep nie, want sy het nie 'n man nie. Sy sien nou dat Jesus meer as gewone mense van haar weet. Nou noem sy hom 'n profeet en stuur die gesprek in die rigting van die regte plek om God te aanbid. Met eindelose geduld bly Jesus met haar in gesprek en stuur hy weer die gesprek in die rigting van die ware aanbidding van God. Nou herinner Jesus se woorde die vrou aan die Messias. Sy weet van die Messias. Sy weet nie wanneer hy gaan kom nie, maar sy weet dat hy die hele waarheid bekend sal maak. En dit gee vir Jesus dan die geleentheid om vir haar te sê dat hy die Messias is, waarop sy haar waterkan net daar laat staan en na die dorpie toe spaander om vir die mense te gaan vertel. Die dryfkrag van Jesus se roeping as gestuurde van God en sy passie om die wil van die Vader te doen, maak dit vir Jesus maklik om sy roeping uit te leef en sy persoonlike gerief en sy persoonlike behoeftes aan water en aan rus op die agtergrond te skuif. Sy voedsel is inderdaad om die wil van God te doen. En die vrug op Jesus se onbaatsigtige diens is groot. Hierdie vrou word naas Johannes die Doper die tweede getuie
van Jesus volgens die Johannes Evangelie. Sy haas haar terug na haar dorpie toe en bring die hele dorpie na Jesus. Daar staan, baie van die Samaritane in daardie dorp het tot geloof in Jesus gekom, op grond van die woorde van die vrou wat getuig het. Hy het my alles vertel wat ek gedoen het. Toe die Samaritane by hom kom, het hulle by hom daarop aangedring om by hulle te bly. En hy het 2 dae daar gebly. Weereens het Jesus grense oorgesteek. Want onthou, hy mag nie eers deur Samaria gereis het nie, wat nog van by hulle oorbly. En nog baie meer mense het tot geloof in hom gekom op grond van wat hy gesê het. En hulle het vir die vrou gesê, ons glo nie meer op grond van wat jy vertel het nie, want ons het self na hom geluister. Ons weet dat hy waarlik die verlosser van die wêreld is. Omdat Jesus bereid was om grense oor te steek, het 'n vrou en 'n hele dorpie tot bekering gekom. Dit is die verstommende vrug van die gebeure van die vraag na alledaagse dinge, die vraag na 'n bietjie water. Geliefdes, dit is opvallend dat Jesus ook bereid was om sy tyd en beplanning op die spel te plaas om God se werk te doen. Normaalweg het 'n reis na Galilea deur Samaria so 3 dae geneem. Jesus moes ongetwyfeld 'n bepaalde beplanning en tydsraamwerk vir hierdie reis gehad het. En tog skort hy sy planne op ter wille van die Samaritane. Hulle dring by hom aan om langer by hulle te bly en Jesus verleng sy reis met 2 dae om tyd saam met hulle deur te bring. Dit is 'n besonderse kenmerk van Jesus, dat hy op grond van mense se nood sy planne kon opskort om ruimte te maak vir mense wat hom nodig het. Die wyse waarop ons Jesus hier sien optree, laat 'n mens besef dat daar min alledaagse aan die alledaagse is, spesifiek wanneer jy Jesus navolg. Ons weet dat Jesus nie weg is nie. Jesus het gelei, hy het gesterf, hy is opgewek en hy het opgevaar na die hemel. Maar dit beteken nie dat hy afwesig is nie. Nee, in die Nuwe Testament tekste lees ons op talle plekke dat Jesus, van waar hy regeer aan die regterhand van die Vader, steeds sy bediening op aarde voortsit. Jesus is teenwoordig en Jesus raak steeds mense aan. Jesus doen dit ook deur ons by sy werk en by God se werk in te skakel. Daarom is die verrassende, wonderbaarlike moment wat in Johannes 4 na vore kom, nie afgehandel nie. Hierdie soort van wonder speel elke dag af waar mense Jesus navolg en sensitief is vir die verrassende wyse waarop God ons elke dag gebruik. 'n Praktiese manier om beskikbaar en sensitief vir God se leiding te wees, is om te let op mense se dors. Op hierdie pad moet ons doen wat Jesus gedoen het. Hy was sensitief vir die mense wat sy pad kruis. Hy het sosiale norme nie bo mense se nood geplaas nie. Hy was geduldig. Hy het tyd en sy eie gerief opgeoffer. Hy het sy eie program ondergeskik gestel en aan die verrassende werk van God deelgeneem. As dit is wat ons leermeester gedoen het, dan moet ek en jy dit ook doen. As navolgers van Jesus kan ons gerus oplet na die dors van die mense rondom ons en vir hulle water aanbied. Die water wat nie veroordelend is nie. Die water is medemenslikheid wat hulp vra en wat die hulp aanbied wat Jesus aanbied. Hy gee die soort water wat alle dors wegneem.
wat soos 'n fontein opborrel en die ewige lewe gee. Ja, mens leer in hierdie teks om die gewone en die alledaagse nooit te onderskat nie. Gewone behoeftes, soos na water, gebore uit 'n fisiese dors van 'n reis, of 'n geestelike dors na vervulling en tuiskoms, kan lewens en gemeenskappe verander. Die vraag is, leef ons sensitief genoeg dat ons die nood en die dors van die mense rondom ons raak sien? Amen. Kom ons sluit ons oë en dan bid ons saam. Here en Hemelse Vader, baie dankie dat ons vandag hierdie bekende teks weer gehoor het. Dankie dat U weer eens met ons gepraat het daaruit. Dat U vir ons gewys het dat die alledaagse momente geleenthede is waar ons U werk kan doen. En dat ons net sensitief moet wees daarvoor en dit moet raak sien. Dat ons eie behoeftes en ons eie nood partykeer op sy moet skuif en die mense rondom ons se behoeftes en nood moet raak sien. Dat ons dit moet identifiseer. Dat ons dieper moet kyk, dat ons nie die uiterlike moet raak sien nie, maar dat ons die innerlike moet raak sien en dat ons sensitief moet wees daarvoor, dat ons moet bid dat die Heilige Gees ons sal help om te sien wat ons behoort te sien en dat ons dit sal aanspreek. Vader, maar ons is so gerig op onsself en ons eie behoeftes, dat ons moeg is, dat ons honger is, dat ons dors is, dat ons nood het, dat ons nie ander mense sin raak sien nie. Help ons om ons fokus te skuif. Help ons om nie selfgesentreerd te leef nie, maar om te fokus op die wêreld daar buite en die nood wat hulle het en om dit aan te spreek. Vader, ons kan dit nie in ons eie krag doen nie en daarom kom vra ons hulp van die Heilige Gees se kant af. Vader, ons ken die nood van ons lidmate en daarom kom dra ons hulle vandag aan U op. Ons kom dink aan elkeen wat op ons voorbereidingslys is, elkeen wat nodig het dat U hulle hand sal vat, dat U hulle krag sal gee, dat U hulle sal sterk maak vir hierdie pad wat hulle moet stap. Vader, dat U genesing vir hulle sal bewerkstellig. Ons kom bid ook vir die wat 'n geliefde aan die dood afgestaan het en ons vra dat U hulle sal vertroos en versterk in hierdie tyd. Ons kom dra hulle aan U op en ons vra dat U meer as genoeg vir elkeen van hulle sal wees. Ons kom bid ook vir ons gemeente en ons vra dat U ons gemeente sal lei en sal stuur in hierdie tyd wat voorlê, sodat ons ook U wil in hierdie gemeenskap sal uitleef. Dankie dat ons hierdie dinge kan bid, nie uit verdienste nie, maar alleen uit genade. Amen. Geliefdes, dankie dat ek my gedagtes rondom hierdie teks met U kon deel. Ontvang dan nou die seën van die Here. Mag die liefde van ons Here ons na Hom toe trek. Mag die krag van ons Here ons sterk maak in sy diens. Mag die vreugde van die Here ons vervul. Mag die seën van die Almagtige God, ons Vader, sy Seun Jesus Christus en die Heilige Gees met ons wees en vir altyd by ons bly. Amen. Geliefdes, bly gesond en wees geseënd. Totsiens.